Hallo julle. Ja, nee, soos julle kan sien is ek nog steeds in die veld, Bosveld, Laagveld, Hoëveld, Mpumalanga. Hier merk op my arms baie navrae daaroor gekry. Ek moes nou vir 'n boer 'n luiperd gevang het. Vir die van julle wat nie weet nie hoe jy 'n luiperd vang, ek het 'n kursus gedoen in stalking om die vrouens in Waterkloof dop te hou. En toe ek nou een van die bosbokke stalk, toe kom ek agter daar's 'n luiperd wat 'n ander bok gestalk het. 'n Buffelkalf. Toe gryp ek die luiperd aan die stert. Nou wat jy doen, jy dra hierdie tyre oor jou skouer, dan vat jy die luiperd hier deur. Gryp jy aan sy stert, dan trek jy hom agtertoe. Nou maak hy soos 'n huiskat, hy kap sy naal so in. So nou vas jy hom net so en dan trek jy die luiperd deur tot jy sy agterpote deur hierdie tyre het. Dan sit jy die kersboompie op die tyre, dan neem jy jou foto. Maar nou wil ek net vir julle hierdie wys. Hierdie is Verloren Kloof se ointment. Jy sit dit nou in jou arm terwyl jy jou kersboom se kersie aansteek, dan vat dit al daai merke weg. So julle weet nou, ek kan luiperds vang, ek kan mense ook vang, ek kan ouens ook stalk as daar meisies is wat graag wil hê ek moet jong ouens vir hulle aankeer. Laat weet my waarmee ek kan help. Julle het my besonderhede en hierdie Miracle Balm kry julle by Verloren Kloof. Hy vat alle merke weg. As jou vrou jou nou weer by die skaapbout geslaan het, hierdie is wat jy mee skoonmaak. Goed, maar gegroet hierso uit die Mpumalangas uit, hoor, van Mati.